Goedenavond allemaal en welkom bij nog een episode van Woordschool. Wouter, baie welkom. Dank je, Lucia. Het is lekker om samen met jou te kan kijken. Yes, ons sien uit naar vanavond. Dus ons bij Ragab. Dus op yes. In het tijd. Ek lach so. Lizette sê nou net vooraf, sy wonder of ons vanavond deur hoofstuk 11 gaan kom, want ek weet nie, kom ons kyk, miskien kom ons vanavond deur hoofstuk 11. Ek hoop so, want ons nou een bietjie lank in hoofstuk 11, maar dit, wat een wonderlijke hoofstuk. Dit is regtig net fenomenaal. Sal jy vir ons begin deur saam vir ons te bid? Verseker. Dank je, Here Jesus, vir die woord wat levendig word. En Heilige Geest, dank je dat u dit geïnspireer het en Here dat u by elkeen van ons is en het openbaar vir elkeen van ons deur Wouter. Here, dank je dat ons honger net meer en meer aangepoor sal word en aangevuur sal word vir meer van die woord. En Here, dat ons ook so openbaring van die woord sal kry, dat ons het makkelijk met mense kan deel en dat het makkelijk deel word van ons alledaagse leven, maak saak waar ons onszelf bevind, of het by die huis is, of het by die werk is, of het in een winkelcentrum is. Here, dat het so ingeweef is in ons dagelijkse leven, Here. En laat ons dit kan uitleef. Ek bid het in Jesus naam. Amen. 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 Dankie, Lucia. Ek wil jou weer herinner, as daar iemand is wat vanavond vir die eerste keer vir ons kyk of luister, wil ek vir jou sê, die woordskool is regtig ons vanuit die behoefte gebore, dat ons glo dat die woord ons lewe verander. En die woord is so dat, as die woord verkondig word, sal hy, sê die Bybel, sal hy nie leeg na God toe terugkeer nie. Hy verander ons lewe, daarom glo ons om vers vir vers deur die hele Bybel te werk. En ons het al as 'n woordskool spannetjie deur Johannes gewerk, deur Tessalonisense, deur Daniel, deur Openbaring. Ons het al deur 'n paar interessante boeke saamgewerk, kleiner profete. Al hierdie boeke en goed, al die studies wat ons al gedoen het, is op podcast en SoundCloud beskikbaar. So, jy graag wil gaan kyk, is van hierdie goed op record, en jy kan gerus daarna gaan kyk, dink meeste van het is ook op YouTube. So, kom ons vol weg, en dan begin ons. Ons is hierdie week by Ragab. Ons het nou deur die helde van die geloof gegaan. Yes, Lucia. Ek het gauw vraag, jy het vroeger vir my die cutste klein missie gewys. Ja. Jy so, dit vrou wees, my vrou en Mary, ons ontvangsdame by die kerk, en allemaal is besig om hierdie te brei. My dogter wat Mary Swart by Medunsa het agtergekom, dat die babiekies by Medunsa wat gebore word, daar word geweldig baie babiekies by Medunsa se hospitaal gebore, ek dink is George McCurry of soeits, en daai babiekies wat daar gebore word, se koppies kry kou. Nou moet die dokters verbande om hulle koppies draai, en ons het gedink aan iets net meer prakties, en toe my vrou begin om hierdie missies te brei, wat ons môre, ek dink die eerste 20 van hulle saam stuur, saam met my dogter na die verpleegster toe, na die sister toe, wat met die babiekies werk, so die eerste 20 gaan môre hulle weekies kry, en ek wil dankie sê vir die vrouwens, en daar is al een span vrouwens wat al begin brei, maar ek wil vir julle sê, ons het nog baie meer nodig. Ek dink, daar word 800 kinders in daai hospitaal per maand gebore. Ons gaan letterlik nie 'n duik maak in hoeveel kinders se koppe moet warm word nie, maar as jy lus voel, dames, dit vat nie lank om dit te brei nie, dit sal vir my baie lank vat om hierdie te brei. Ek gaan eers probeer nie, maar contact vir Dot, sy sal vir jou verduidelik hoe, maar hierdie is nogal 'n oulike projekte om aan betrokke te raak, en wat lekker is, is dis vinnig klaar, en dis gauw, en dis iets lekkers waar ons gemeente saam betrokke kan wees, iets prakties, waar ons die mense kan help. So as jy saam wil werk, maak so klompie, stuur dit in, en ons vat dit na die kinders toe. So daar is 'n lekker projekkie, sulke klein missies, wat ons 'n kind mee saam huis toe kan stuur, dat 'n babietjie se kop kan warm bly.
Goed, terug bij Rahab. Omdat zij gegloed, ek is by vers 31 van Hebreërs hoofstuk 11, omdat zij gegloed het Rahab die prostituut, die spioene, vriendelijk ontvang, en nie saam met die mense van haar stad, wat Jericho is, wat aan God ongehoorsam was, gesterf nie. Dis dalk 'n kort skrifgedeelte, maar dit verwys na Joshua hoofstuk 2 van eintlik so 'n mooi gedeelte. Nou Rahab is een van twee heidense vrouwe wat in Jesus se geslagsregister opgeteken is, wat jy daar in Matteus 1 sal van lees. Hier is een lekker vastvraag, een, wat is die ander vrou waarvan ek praat, Lucia? Maria, Magdalena? Twee heidense vrouwe wat in die geslagsregister opgeteken is. Hier is een tip, dis haar, die ander vrou is met haar kleinseun getroud, met Rahab se kleinseun. Okay. Volgende tip, maar baie minder geld. Ja, Rahab, ja. Rahab se kleinseun se naam was Boas. Ja, nee, jy okay, Naomi se skoondogter Rut. Rut. So, Rahab en Rut was die twee vroue wat heidense vrou was wat in Jesus se geslagsregister opgeteken is, die een die letterlik die ouma grootjie van Dawid en die ander een die groot ouma grootjie van Dawid. So baie interessant in daai geslagsregister opgeteken. En wat ek vir julle wil wys nou, ons het verlede week gesien Moses se uittrek, die Rooi See was die begin van die 40 jaar en die verowering van Jericho was die einde van 40 jaar, hulle noem daai twee so by mekaar as die geloofstappe van Moses, of van eindelijk van die Israëlieten se trek, en dan Rahab se geloof. Maar as jy die story in Joshua 2, en ek gaan nie nou in detail in die story ingaan, jy kan het gaan gerus gaan lees, die bedoeling om jou net so lismakerkie te gee, is so dat jy weer Joshua 2 gaan lees. Maar hierdie vrou, het gehoor en gesien dat Israel, die God van Israel, die volke van die plek, van die nasies om hulle, verower het. En dat in haar hart al reeds 'n geloof begin stir, nog voordat die spioene by haar opgedag het. En toe die spioene by haar opdag, by the way, sy is later met een van die spioene getroud, en dit het en dit was letterlik die oupa van Boas. Maar toe die spioene by haar opdag, het sy hulle weggesteek, het sy in geloof besluit dat sy gaan haar vertroue in God sit. Nou, dink 'n bietjie aan die odds wat van haar, as sy uitgevind word deur haar eie stad, gaan hulle haar doodmaak, want sy verraai eindelijk haar eie mense. Sy moet 'n keuse maak, of haar mense, of God. En eindelijk is dit simbolies van my en jou, nee, ek en ons moet vandag nog kies die mense tussen wie ons bly of God. En ons moet God kies, soos Rahab God gekies het, moet ons God kies. En dan kies sy God en sy steek verspieders weg vir die Here. En sê, wel, ek doen dit vir die Here. Sy sit haar geloof in aksie, wat haar eindelijk in gevaar stel by haar eie mense, maar sy het geen waarborg dat hierdie verspieders nie haar gaan verraai en haar ook dalk doodmaak nie, maar sy sit haar vertroue in God. Jong, dit is eindelijk fenomenaal. En daarom verstaan ek, dat 'n prostituut, as een van die geloofshelde, want ten spuite van haar levenswandel, het sy een besluit gemaakt, het haar geloof in haar gestur, en het sy God gevolg. Wonderlik om dit so te sien. So, nou vers 32, wat meer moet ek nog sê? Dit sal veel te lang neem om nog te vertel van die geloof van Gideon, Barak, Simson, Jefta, allemaal rigters, nee? Maar nou kom hy by David, Samuel, David die koning, Samuel die laaste van die rigters. Samuel was letterlik die laaste van die rigters. En dan sê
David, Samuel en die profete. Hulle het deur te glo koninkryke verower, die reg herstel, verkry wat God beloof het, en leeus se bekker toegestop. Kom ons stop net gou daar en sê, dat hulle koninkryke verower, allemaal van hulle ontrent, as jy mooi denk aan Gideon, aan David, baie van hulle koninkryke, letterlijk David en Salomo, koninkryke verower. Maar hierdie ouens is ons geloofshelde, hierdie ouens het die Here gedien op grond van geloof, Gideon met 300 man, as jy denk aan Barak wat sy geloof uitgeoefen het om oorwinning te kry, Simson, wat net sy geloof, al was dit die laaste bykie van sy geloof uitgeoefen in die laaste gedeelte, Here mag ek wraak neem. Jefta, David, man van geloof, die hele story van David en Goliath moet net by ons allemaal geloof stir, en Samuel ook. En dan besef ons, dis Simson wat die bekke van leeus toegestop het, en hierdie ouwens is net regtig vir ons geloofshelde. Vers 34, die gloed van vuur geblis en aan die swaard ontpom. Hulle het kracht en hulle swakheid ontvang, was machtig in oorlog en het vreemde leers op die vlug laat slaan. Vrouwe het selfs hulle geliefdes uit die dood terug ontvang. Dink aan die Elia en Elisa story, hoe vrouwens geliefdes uit die dood uit, en want dit is ook wat hy terugroep by ons, die skrywer van Hebreërs. Ander weer is gemartel, maar wou nie die prijs vir hulle vrylating betaal nie, omdat hulle die opstanding tot 'n beter lewe wou verkry. Party moes bespotting en geeseling verdier, ook arrestasie en gevangeniskap. Hulle is met klippe dood gegooi, in twee gesaag, en met die swaard vermoor. Nou, dis interessant, oorlevering het dat Jesaja, die profeet Jesaja, in twee gesaag is. En as hier geskryf word in twee gesaag, dan weet allemaal, ok, in die Talmud staan, ek dink is in die Talmud, waar daar staan, dat hy in twee gesaag is. En dit bring iets terug in die Jodese se gedagtes. Hulle het rondgegaan in skaapvelle en bokvelle, honger en verdruk en mishandel. En die rede hoekom hy dit sê is, om hierdie ouens aan wie die skrywer van die Hebreërs dit skryf, maar ook vir my en jou te sê, al kry jy swaar as gevolg van jou geloof, dis deel van wat hierdie ouens ook moes deurmaak. Om 'n gelowige te wees, gaan baie keer voorspoed hê, en baie keer gaan dit oorwinnings beteken, maar baie keer gaan dit ook swaar kry beteken. Net soos wat ons in die heel begin van die lys gesien het, Abel is doodgemaak, maar Henog het sommer na God toe gegaan. Daai kontras tussen die twee. So is daar baie wat fenomenale oorwinnings het, en ander is selfs in twee gesaag, en ander het armoede gelei. Hulle was te goed vir hierdie wêreld. Vers 38. Hulle het rondgeswerf in woestyne en op berge en grotte geskuil en in gate in die grond. En alhoewel daar oor hulle allemaal op grond van hulle geloof met soveel lof getuig is, het nie een van hulle ten volle verkry wat God beloof het nie. As hy dit sê, dan is die eerste ding wat by my gedagte opkom is, wat is die een groot ding waarna al hierdie ouens tot nou toe nog uitgesien het? Na die Messias. Hulle het nog nie een die Messias gesien. En nou sê hy, ja, dit is baie goed, hulle het baie gekry, maar een ding het hulle nog nie die groot belofte van die groot profeet gekry nie. En nou vers 40 sê, die rede daarvoor is dat God met ons in gedagte iets beters beoog het, so dat hulle nie sonder ons volmaaktheid sou bereik nie. So, die Here het ons ook in hierdie prentjie in gedagte, sê hy vir die ouens vir wie hy skryf, maar hy, ook vir my en vir jou, hy het in die hele geloofslyn van helde ons ook in gedagte, en dan wil hy sê, maar ek wil eers julle prentjie kan volmaak, en as hy wil sê, ok, maar
om julle prentjie vol te maak, moet ek ook vir julle die Messias gee. En dan aan die einde, as die Messias kom, gaan daar ook 'n volle prentjie van oorwinning wees. En dan gaan dief in hierdie wêreld, in hierdie dispensasie, in hierdie era, in hierdie tyd, saam met die ouens van die Ou Testamentiese tyd en era en dispensasie, gaan ons saam die oorwinning smaak en vier. Ons gaan dit nie meer as hulle smaak of anders as hulle smaak of hulle gaan dit nie anders as ons smaak nie. Ons gaan dit saam. Ek dink in die vroeë kerk era kon hierdie ouens dalk dink, "Sjoe, Dawid en Samuel en Abraham en al hierdie ouens, Moses, hulle is ver beter af as wat ons is." En nou sê die skrywer, nee, wag 'n bietjie. Dis asof die Here iets beters beoog het. Hy wil ons ook in die prentjie bring. En ons en hulle gaan saam erf. Ons gaan die volheid in Christus erf. Die Messias, waarvoor hulle al die jare uitgesien het, maar nooit gesien het nie, sien ons nou. En kan ons saam beleef en ons gaan dit saam met hulle kry. Hoe wonderlik en incredible is dit? Nou, hoofstuk 12. Juist met so 'n magtige skare getuies. Nou in my vertaling staan daar toeskouers, toe ek met 'n pen gegaan het, toeskouers doodgetrek. As dat toeskouers weer trek het dood. Die woord is martyrion, dis getuies. Daar staan, ek dink die ou vertaling, met so magtige wolk van getuies rondom ons. Dit is 'n mooi woord, want hulle is nog nie liggame nie, nee, hulle is nog net geeste, hulle gaan eendag verheerlikte liggame kry by die wederkoms. Al hierdie ouens, Moses, Abraham, almal is nog geestelik, nog nie 'n fisiese liggaam nie, want hulle het die heropstanding van die liggaam moet nog eers gebeur aan die einde van die tyd. So, wanneer ek en jy nou doodgaan, is ons geestelik lewe ons, maar nog nie fisies nie, want die fisiese liggaam gaan eers as met die laaste trompet geskaf, as Jesus weer verskyn, ontmoet ons liggame, ons gees en ontmoet ons die Here in die lig. So, dit gaan eers aan die einde van die tyd gebeur. So, hoe mooi om dit te beskryf, deur te sê met so 'n wolk van getuies, ek kom nou terug by getuies, rondom ons, om ons in die wedloop van geloof dop te hou. Kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertrag, vir al die sonde wat so maklik hou vas op 'n mens kry. Nou kom net terug, hy sê met so 'n wolk, so klop geestelike ouens wat rondom jou staan, is ons in 'n reisies, en hierdie ouens is eintlik daar, en Die vertaler van hierdie nuwe lewende vertaling, dink ek het die verkeerde prentjie in sy kop. Dit klink asof hy die prentjie in sy kop het. Ons hardloop hierdie reisies en langs die veld staan daar toeskouers. Toeskouers wat ons aanmoedig. En dis Abraham en Moses en Dawid en so aan. Maar dis nie die regte interpretasie nie. Dis nie wat hier staan nie. Ons is in 'n reisies, dis wat hier staan, ons is in 'n reisies, maar ons het getuies. Die getuies is nie getuies wat vir jou juig nie, dis getuies om saam, soos 'n getuienis in die hof, 'n getuie in die hof wat vir jou getuig, sy getuienis is waar, en dit getuig van die waarheid, en daarmee kan jy saam sê, okay, maar dis die waarheid. So ons het 'n wolk van waarheid getuienisse, waarheidsprekers, geloofshelde, wat eintlik soos 'n skare voor ons hardloop. Nou die prentjie hier is nie jy wat die reisies alleen op hierdie baantjie hardloop, en hier sit 'n paviljoen Ou Testamentiese gelowiges, en jou oupa en ouma wat dood is, hulle sit ook daar, en hulle cheer jou en sê, yes, Lucio, go for it. Nee, dis nie die prentjie, dis nie wat hier gebeur nie. Kry eerder die prentjie van hier hardloop jy in die Comrades. En jy hardloop. En jy wonder, ek wonder waar moet ek hardloop? Ek wonder wat se pad is die regte pad. En as jy opkyk, is hier so 'n massa mense voor jou. En die massa mense voor jou is die Ou Testamentiese gelowiges en oupa en ouma en jou dominee wat dood is en almal wat vooraf gegaan het. Daai is die
die gelovig is. Dis die getuie is wat vir jou die waarheid getuig wat jou vooruit gaan. Maak het sin? Dis eindelijk die prentjie wat hier geskilder word. Want hy sou verder, later praat hy van Jesus, die pas aangeer, wat jou voorhardloop voor hierdie skare. En ek en jy moet besef, ons volge skare, die hele ding van toeskouers pas nie in nie. Want Abraham, Moses, Rahab, David, opa en oma wat dood is, luister, hulle sit nie vir ons en kyk nie. Rarig, as hulle nie hemel is, sit hulle nie vir ons en kyk nie. Hulle het baie beter goed om te doen, as om vir ons te sit en kyk. Dat is so'n bietjie ding van, as jou geliefde doodgaan, dan hou jy nou fijn dop, en mense gebruik hierdie skrif verkeerdelik, om dit aan te hou van hulle hou, hulle sit daar in die hemel, en seker met 'n verkyker of wat ook al, en nou hou hulle jou dop, en dis glad nie wat aangaan. As jy nou kan kies, om vir Lucio dop te hou, of vir die Here se teenwoordigheid te wees, Lucio, wat sal jy kies? Die Here se Dankie, regte antwoord, Lucio. Ja, yes! Maar wie wil nou my lewe dophou as jy na die Here kan kyk? Absoluut. Wie wil nou? En dis nie, die getuies is die feit dat hulle ons vooruit gaan, dat hulle voor ons in die wedloop hardloop, dat ons agter hulle moet aanhardloop. Dis nie dat hulle ons aanmoedig hier van die kant af en ons dophou en kyk hoe leef ons nie. Dis nie die prentjie wat hier geskep word nie. So dis die woord marturion beteken nie toeskouer nie, maar getuienis. En een getuienis dan soos in die hof, die een wat vir jou getuig, om vir jou te wys wat die waarheid is. So, dan sê, kom ons stroop ons van alles af wat ons spoed kan vertrag, moet net niks jou terughou nie, moet net niks jou wind breek nie. As jy nou dink om met reisies aan te pak, deesdae het hulle sulke gladde goed, want nie eers een vrokkie wat wapper in die wind wil hulle laat terughou nie. Partij van die goed wat hulle aantrek is tamelijk lelik vir my, maar dis om streamline te wees. As jy aan een fietsryer denk, as jy aan een hardloper denk, hulle wil hulle wil streamline. En as jy moet niks jou vertraag nie, vir al die sonde wat makkelike hou vastkry op een mens. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat ook uitgestrek lê. Ons oor vasgenaal op Jesus, die voorganger en die volleinder van ons geloofswedloop. So die beeld wat hy hier het is, luister, ons is in die reisies. Moenie dat jy uitsak in die reisies nie. Moet ook nie ekstra gewig op die reisies laai nie. Ek dink altyd, as ek hierdie skrifie lees, dan dink ek altyd, om squash te speel is ook soos een reisies. Ek wonder as ek so 10 kilo's minder weeg, of ek makkeliker sal squash speel. Dan denk ek, jou aap, squash gaan baie makkeliker wees, as jy net so bietjie ligter is. Maar net soos wat ons nie extra gewig, extra goed, moet ons nie sonde saam met ons dra, wat ons kan verhinder om die reisies te laat voluit klaarmaak. Maar dan sê hy, hou jou oe, hou jou focus op Jesus. So, moet nie net vir die bondel die voor jou kyk, wat voor jou in die Oud Testament en voor jou in jou lewe al voluit lewe geleef het nie, maar kyk ook na die pas aangeer. Hy sê dit so mooi hierso, hy sê, Jesus die voorganger en die volleinder van ons geloofswedloop. Jesus die voorganger en volleinder van ons geloofswedloop. Hy het terwille van die blydskap wat daarvoor vir hom gewag het, die kruis verduur. Ja, hy het homself deur die skande van die kruisdood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Dink aan hom, wat soveel vyandigheid van sonder mense deurstaan het, dan sal jy hulle nie uitsak en tou opgooi nie. Die hele ding van hoofstuk 11, 12, hy skryf hoofstuk 10 as jy mooi kan onthou, om te sê, moenie uitsak nie.
dan skryf hy hoofstuk 11 om vir ons voorbeelde te gee van mense wat hulle geloof behou het en nie uitgesak het. Dan begin hy hoofstuk 12 deur te sê, jy is in 'n wedloop, moenie uitsak nie. En dan sê hy hier, man, Jesus het vasgebyt. Hy het ewen skande en kruis dood deurgaan. En hy het nie uitgesak nie. Moenie uitsak nie. Byt vas, druk deur, hou aan. En dan sê hy, want daar, en vir my is die hoogtepunt, die ereplek op die troon, want in Jesus het ek en jy saam met Jesus plek in, op die ereplek op Godse troon. So, ons moet dit sien. En ten spyte van vyandigheid, ten spyte van sonde, ten spyte van moeilike omstandighede, byt vas, druk deur. So, hoe mooi is daai nie? Net so aanmoedig om aan te gaan. Wil jy iets gesê het oor dit? Nee, dis uitstekend. En net die preentjie wat jy reggestel het, want dis baie maklik om te dink dat iemand, want dis wat by die skool gebeur is, iemand jou ondersteun, of 'n toeskouer, of wat ek al, hulle hardloop nie noodwendig saam met jou. Maar ek het nou gekyk in die Amplified ook, in die Amplified praat van surrounded by a great cloud of witnesses. Dit skets 'n heeltemal 'n ander prentjie as soos wat jy het nou verduidelik, dat jy kyk voor jou, dis voorgangers, dis mense wat al klaar deurgedruk het met Jesus heel voor, en dan wat nou saamgevat word hier. Love it. Goed, nou vers sê, julle het in die geveg teen die sonde nog nie tot die dood toe teenstand gebied nie. Anders sou hulle daar gewees het, nê. Hulle leef nog, so dis hoekom hy weet, hulle het nog nie tot die dood toe teenstand gebied nie. Baie eenvoudig. Ja. Maar Jesus het, as jy vers 2 kyk, sal jy sien, Jesus het tot die kruisdood toe teenstand gebied. So daai woord kruisdood is daar. Nou sê, hoorie, ek wil net vir julle sê, Jesus het tot die dood toe gegaan, julle het nog nie by die dood uitgekom nie. Vers 5, julle het ook vergeet van die woord van aanmoediging, wat tot julle as kinders van God gerig word. Nou gaan hulle, let op die woord aanmoedig. Ek hou vas aan die woord aanmoedig. So, julle gaan deur moeilike omstandighede. Een van die moeilike omstandighede, maar Jesus het ewen tot by die kruis dood gegaan. Maar ek wil julle aanmoedig met die volgende woorde. Hoor nou hoe moedig hy hulle aan. Onthou, hierdie is 'n aanmoediging. Hierdie is nie 'n ontmoediging. Ja. Groot verskil. My kind, hy sê, my kind, jy moet dit nie geringskat as die Here jou dissiplineer nie. Moenie ontmoedig word as hy jou aanspreek nie. Die Here dissiplineer juis die mense vir wie hy lief het. En hy tug wat hy as sy kind aanneem. Nou, vir my is hierdie hele disciplineer nie straf nie, maar karakter bou. Dis nie dat die Here jou pak slaag gee nie, maar dat hy ontwikkel. En hy gaan nou hier gaan as hy oor aardse paas praat, maar ek dink vir my kom die verskil in, en ek wil dit altyd by paas vasmaak, by ouers vasmaak, is dat as jy 'n kind dissiplineer, moet jy 'n langtermyn prentjie in jou kop hê van waantoe is jy met hierdie kind op pad heen. Hoekom wil jy die kind, as jy die kind slaat net omdat jy gefrustreerd is met hom, you missed it, moet hom nie slaan nie. As jy hom slaan omdat hy ongehoorsaam is, moet hom nie slaan nie. As jy hom dissiplineer, want jy wil aan sy karakter bou en skaaf en werk, want jy sien 'n Godgegewe prentjie, 'n visioen, waartoe jy met hierdie kind werk as 'n groot mens eendag heen op pad. Hy moet 'n man word vir 'n vrou eendag, wat Godvreesend is. Sy moet 'n vrou wees wat haar man Godvreesend gaan bystaan. Sy moet eendag 'n ma wees van kinders. Hy moet eendag 'n pa wees van kinders. As jy daai prentjie in jou kop het, as jy besig is op pad om te sê, Here,
praat met my oor my kinders, want wat sien u, kan ek, ek maak hulle groot vir u, want eintlik is dit u kinders waarvan ek net saam help om hierdie kinders groot te maak. So hier as hier 'n eindprentjie is, dan is waarmee ek nou besig is, die ongehoorsaamheid wat ek vasvat, die luiheid wat ek 'n bietjie oorstreng is, die goeitjies in hulle lewe wat moet uitgesorteer word, die klein bietjie rebelsheid wat begin opstaan, ek sorteer dit uit, want eendag moet hulle nie teenoor hulle baas rebels wees nie, want hulle moet eendag nie teenoor God rebels wees nie. So, 'n goeie pa en 'n goeie ma sien die groter prentjie in en karakter bou, dissiplineer, ontwikkel die kind. Ek hou nie van die woord dissiplineer nie, ek hou van die woord ontwikkel. Nou, tomatoes, tomatoes, dis dieselfde ding. Ontwikkel beteken, as ek my kind ontwikkel, dan wikkel ek hom baie keer in die badkamer. weet jy of mag ek dit op Facebook sê nie, maar daar is nodig dat jy God gegewe prinsipe toepas, beginsels toepas met jou kind. Dis nodig dat jy vir die Here sê, Here goed, u het gesê, maar die roede nie span nie. Hoekom? Want ek is besig om 'n kind te vorm. Die Bybel sê, dat jy 'n kind vorm in sy jongheid, dan sal hy in sy oudag nie van hierdie pad afwyk nie. Jy moet hom rig in hierdie rigting. So, ek kom weer terug na vers 5 wat sê, julle het ook vergeet van die woord van aanmoediging, wat tot julle as kinders van God gerig is. Onthou, God moedig ons aan en sê, hey, wag. Ouens, ek is besig om karakter te bou in julle. As ons in die eerste stukkie van hoofstuk 12 praat oor swaar kry, oor moeilike omstandighede en selfs vyandigheid, is ek eintlik besig om Satan se aanvalle teen julle en mense se vyandigheid en moeilike omstandighede te gebruik net tot julle karakter bou, net eintlik tot julle ontwikkeling. Ek spreek gaan met julle dissipline te werk, want ek het 'n prentjie van heiligmaking wat ek stap. Ek wil julle ek sien elkeen van julle as gelowiges in perfektheid soos Jesus lyk. Maar om daar te kom, moet ons 'n paar voetjies afskuur, uitsorteer. Eyster slyp eyster en so vorm vriende mekaar. Daar's 'n slypproses want daar's 'n vorming om meer soos Jesus te lyk. En dis vir my waaroor hierdie skrif gaan. Dis nie vir my 'n moeilike skrif nie. Dis vir my 'n bemoedigende skrif. In die sin daarvan dat die Here my tug, ja. Ek glo nie dat die Here straf nie. Ek in my teologie glo ek dat die Here gebruik Satan se aanvalle om ons te dissiplineer en ons karakter te ontwikkel. Ja. Ek het 'n paar moeilike goed waarmee ek spook, soos Ananias en Safira. pas nie heeltemal lekker in by wat ek sê nie. En ek spook met Ananias en Safira, want dis Nuwe Testament. Dit sou maklik gewees het om te sê, ja, dis Ou Testament. Nee, wag. Ananias en Safira, hulle pas typies in 'n Ou Testamentiese beeld. Maar dis Nuwe Testament. Die Here wil die kerk ontwikkel. En nou gebruik hy al twee van hierdie se skielike dood om die kerk te dissiplineer. Onthou net, dis nie om Ananias en Safira te dissiplineer nie. Hulle is hemel toe. Ek glo met my hele hart, hulle is nie hel toe nie. Hulle is hemel. Maar die kerk word gedissiplineer. Kerk word oor die vingers getik en die kerk word se karakter word ontwikkel. Nou, ek sê weer, die tydsberekening is uniek, maar ek dink nie dat dood van die Here afkom nie. Satan, die vyand, excuse, Satan is ons vyand, maar die vyand, Johannes 10:10, kom om te moord, te roof en te steel. En daarom dink ek dat dit die vyand van mense is, nie die goeie herder wat ons kom moord nie, maar die Here kan die tydsberekening en van Ananias en Safira se dood gebruik om die hele kerk te ontwikkel en sy karakter te bou in 'n sekere rigting. So. Vers 7. The greater good. Ja. Ja.
vers 7, wanneer God julle as sy kinders disciplineer, verdier dit dan as deel van sy opvoedingsprogram. Watter kind word nie gedisciplineer nie? Ek dink in daai tyd was dit soort van 'n vraag vir 'n groep Jode as jy nou hulle kultuur ken. Dit was net nie so iets dat die Jood nie sy kind gedisciplineer het. Dit is net so. Deesdae in die westerse moderne kultuur is hierdie vraag, watter kind word nie gedisciplineer nie? Dan dink ek, ja, daar's baie. Kom ek vat jou supermarkt toe, wys ek jou 'n paar. Ja, daar's 'n paar ander ook wat ek ken. En dan dink ek, laat ek nie daarin gaan. Want nou sê, watter kind word nie gedisciplineer nie? Dan dink ek altyd, mense wat nie die prentjie van God se liefde ten volle verstaan nie. Want jy sien, dis moeilik om te dissiplineer. Dit vat guts van 'n ma en 'n pa om te dissiplineer. Ja. Dit vat dat jy willens en wetens gaan sit en bid en die groter prentjie vir elke kind raak sien waantoe jy op pad is met hierdie kind en dan begin skaaf aan dit wat nie inpas by hierdie groter prentjie nie. Dink was Michelangelo wat die David beeld gemaak het en toe hy die marmerblok so sien toe staan hy vir die marmerblok en kyk en op die einde toe sê hy nadat die David beeld uitgekerf is, toe sê hy ek het net alles weggevat wat nie die David beeld was. En ons moet alles uitkerf wat nie in die beeld van God in my kind se lewe is nie, want ek en jy moet Jesus uit hulle uitkerf met liefde deur dissipline toe te pas in hulle lewe na die beste van ons vermoë. Dit is 'n geweldige moeilike saak en jy moet intentioneel besluit om hierdie te doen. Jy moet intentioneel inklim en met liefde aan hierdie kind skaap. So as die vraag hier gevra word, watter kind word nie gedissiplineer nie, dan dink ek, mense wat nie God sien nie, wat nie God in hulle kind sien nie, hulle dissiplineer nie hulle kind nie. Want wanneer jy begin sien, ek maak hierdie kind in God se beeld groot, ek moet hom actually op die ou einde bring by 'n plek waar hy soos Jesus lyk. Dan gaan jy hom as van kleins af begin skaaf en as hy 'n tiener is, gaan jy nog steeds skaaf. En as hy waar ek nou is, my kinders en hulle 20, hom sê, "Ag nee, wat jy doen is nie Christ-like nie." Wow, stop. Hierdie manier wat van praat, dit wat jy nou doen. Wow. Dis nie Christus se beeld in jou. Sien jy die prentjie? Al die ouderdom hier van van 12 going on 24, daai is nie so maklik nie. En dan word dissipline nie meer pak slaag nie, word eintlik iets heeltemal anderste, maar dis 'n ander vormingsproses, nê. Nee. Pak slaag is maklik. Hey, dis ander vorming wat slaag. Ek het nog nie een pak slaag gegee wat ek nie na die tyd aan bewerk se riet. Dan sê ek vir hulle ek pes pak slaag. En ek is nou eintlik ontstel dat ek 'n pak slaag moes gee, want so min hou ek van pak slaag. So ek is nou nog kwaad oor dit. So sê maar dan doen jy dit aan een kant. Maar dan doen jy dit reg, want jy's besig om die kind in liefde te vorm in die regte rigting. So vers 8 sê as God julle nie dissiplineer soos hy met al sy kinders doen nie, is julle nie regtig sy kinders nie, maar buite egtelik. Dan behoort julle nie regtig aan hom nie. Vers 9. Ons aardse vaders het ons gedissiplineer en ons het hulle daarvoor gerespekteer. Ek wil sê amen. Ek eer my pa dat hy ons reg gedissiplineer het. En deel van die dissipline, ek dink in hierdie week weer daaraan. Met soveel heimwee dink ek aan dankie pa dat pa my in die oggende vroeg laat opstaan het sodat ons van 'n merwetjies 6:30 om die tafel kon sit en hy boeke vat. Ek het meester van die tyd nie verstaan wat hy gesê het nie, maar die dissipline daarvan dat ek elke dag van my lewe op skool om 'n tafel moet sit en my pa uit die Bybel uit lees, ons lees en dan het ons gesing. Ons sing almal vals. Koop die family luister nie. Maar ons het almal daai dissipline. Here, dankie vir dit.
dankie dat my pa my streng genoeg was om my vroeger die bed uit te jas, voordat ons met die tafel saam geëet, saam gesing, saam gelees, saam gebid het. Wow! Ek stot vandag toe daaroor dankbaar. Hy sê, sal ons dan nie nog veel eerder aan ons geestelike vader onderwerp en so waarlik lewe nie? Ons vaders het ons vir 'n kort tydjie gedissiplineer, soos dat hulle goed gevind het. Maar God doen dit beslis tot ons bes wil, met die doel om ons te laat deel in sy heiligheid. Hier is ons nou eindelijk by die ding. Ons deel in sy heiligheid. Ons is met 'n heiligmakingsproses. Dis waarmee die Here besig is. Ja. Ons tyd is om, en ek wil graag daarmee aangaan, so ek dink ons moet volgende week weer net so hier by vers 9, vanaf vers 9 lees, en dan weer, net weer so aangaan. Maar ek dink ons het vandag een groot stuk gelees oor byt vas, druk deur, want Jesus het een plan met jou, een heiligheidsplan, en hy is bezig om jou te vorm, te maak, hy stap saam met jou, hy het een prentjie, en hy is bezig om jou te vorm volgens hierdie prentjie wat in sy kop is. Here, dankie vir dit. Dankie dat ek en Lucia net so, saam met elkeen wat nou vir ons kan luister, kom vir u eer, vir u vaderlike liefde, dat u ons vorm tot die prentjie wat u sien. Die heilige prentjie, dat ons sal lyk soos Christus Jesus lyk. En dat u nie ophou in ons werk en vorm nie. Ons eer u vir dit, Jesus. Dankie, Here Jesus. Amen. Amen. Dankie, Lucia. Dankie, mense. Dit was 'n heerlike aand. Dit was, baba, amal.